Wat is ons financiële mark, die geld aanbod, die vraag na geld en die ewewigs rentekoers. Die vraag is nou wat gebeur as ons 'n toename in die vlak van produksie en inkome het en 'n gelyktydige toename in die geldvoorraad. Nou kom ons begin met die toename in inkome. 'n Toename in inkome lei tot 'n toename in die vraag na geld, want meer transaksies word gedoen, so meer geld word benodig en dit lei dan weer tot 'n toename in die rentekoers. Dit illustreer ons deur 'n regswaartse verskuiwing van die vraag na geldkromme. En jy kan sien hoe die rentekoers dan nou toeneem. Nou indien die geldvoorraad verhoog, dan word die MS is hoër, is daar meer geld in omloop. Die sentrale bank volg dus 'n ekspansionistiese monetêre beleid, word verskuif dit die die aanbod van geld kromme na regs en dan kom daar weer 'n daling in die rentekoers. En dan word die rentekoers daal. Nou die vraag is natuurlik nou waar eindig ons nou, maar dit hang natuurlik af van wat is die relatiewe verskuiwings. Jy kan sien in die geval was daar effens 'n stygings in die rentekoers as jy dit teen die oorspronklike rentekoers gaan meet. En indien die geldvraag kromme natuurlik tot hierdie vlak gestyg het, kan ons natuurlik sien dat ons eindig met 'n lae rentekoers. Ons kan nooit definitief sê of die rentekoers beslis hoër of laer gaan wees nie. Dit hang alles af van wat is die relatiewe veranderings in die model.